Awel, en ek is liefde en ek is lig. De, vat 'n bietjie van my sug. Kyk na jou neighbor en sê, ek is liefde, ek is lig. De, vat 'n bietjie van my sug. Ek is liefde, ek is lig. Wat 'n bietjie van Nee, julle moet nie vir my hande klap nie. Julle moet sê, julle moet vir jou neighbor sê, sê vir jou neighbor, ek is liefde, ek is lig. De, vat 'n bietjie van my sug. Ah, sê. Ek is 'n boorling van die mooi plek wat ons almal ken as die aangesig van God. So dis vandag vir my 'n trotse moment om vir die eerste keer by die Adam Small Fees op te tree. En ek gaan vir julle eerstens 'n bietjie Afrikaans gee en agterna 'n paar ander tale. Doen dit vir my ma. Ek doen dit vir my pa. Vir my en my motjie en die oudjie op die straat wat saans koud en honger moet gaan slaap. Ek doen dit vir die meisie wat die skool op 17 moes verlaat en alleen moes kraam. Ja, ek krap. Ek krap my eie potjie. Die lewe is so duur en die melk raak soms suur. Die suiker is nie altyd soet nie. Is load shedding en die kraan is 'n waterloopie. Maar ek kan nie gaan sit op 'n hoopie en krepeer. Nee meneer, ek krap. Ek krap my eie potjie. Ek doen dit vir die abolishment of gender-based violence and corrective rape. Dames en here, hou aan krap. That is how we break the silence and help those who suffer to find healing and escape. Ek doen dit vir my vriende en familie van naby en ver. Ja, ek skiet 4 pyle vol hoop, want ek is aan 'n ster. Ek doen dit vir die gemeenskap. Bakkie vragte vol manskap. Ek is nooit alleen nie, al is ek 'n lone ranger. Beware, gevaar, ingozi, danger. Yes, I'm no stranger to hard work and dedication. To hearing, no, you can't do that. And that will never work. Tot niemand gaan jou goed koop nie, is te duur en draai maar weer 9 to 5. Party sê ek, julle maak julle laat as julle dink ek gaan allow dat opinies my passie sal laat staak. Come hell or high water, come lamb to the slaughter. My potjie sal ek krap en stap vir stap vol maak tot in oorvloed. So wens my man net voorspoed as jy nie die verstaan nie. Want ek is nie meer skaam nie. Ek vat my shot en al sit ek die pot mis. Ek staan maar weer op en ek bly bid. Dat my visie sal geskied en uitstiek soos dik mis. En ek eendag die vrugte van my arbeid sal geniet. Want ek krap my eie potjie en niks en niemand sal my stop nie. Ja, ek krap maar my eie potjie.